Goeiemôre en baie welkom by hierdie diens wat dan nou so uitgesaai word na julle. Mag dit ook deur die genade van die Here vir jou seën bring. En om dit te verseker kan ek vir jou nou groet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En hy gee vir jou genade, barmhartigheid en vrede. Dit is vandag die 4de Sondag na Paaszondag, die 4de week na Jesus se opstanding. In die ou kerk daardie tyd, in die 1ste eeu, het die kerk baie gemaak van hierdie opstanding van Jesus. En elke Sondag was iets spesiaal. So 2 weke terug, die 2de Sondag na Pasen, was staan bekend as die Sondag van Christelike humor. Dan is die mense aangemoedig om grappe te vertel, waarna met die dood gespot word. Om te wys Jesus het die dood oorwin. En dat hulle al hierdie grappe vertel, om te wys die dood is oorwin. Vandag se Sondag staan bekend as die Goeie Herder Sondag. Die Goeie Herder. Nou, ek gaan nou vir julle sê hoekom dit so is, maar ons gaan lees uit Johannes 10, want as 'n mens praat van die Goeie Herder, dan kom hierdie gedeelte van Jesus se gesprek met ons direk na vore. Maar voordat ek lees, kom ons word stil en vra ons eers dat die Here self hierdie woord aan ons sal oopmaak, dat ons, soos die mense van daai tyd, iets sal begryp van wat Jesus vir ons wil sê. Dankie Here Jesus, dat ons vandag die Bybel het, en dat ons kan hoor wat U gesê het. Dat ons amper soos die disippels en al die ander mense ook hier kan sit en luister na U. Maar tog weet ons, dinge is vandag so anders as daardie tyd. Ons dink anders, ons verstaan nie mooi wat dit vir hierdie mense beteken het nie. En dan kan ons ook nie altyd mooi begryp wat dit vir ons beteken nie. Daarom bid ek dat U self deur U Gees vir ons sal oopmaak, om te verstaan en te hoor. Vir my, met wie U nou die afgelope week gepraat het vanuit hierdie gedeelte, dat ek die essensie en die belangrikheid daarvan vir U gemeente kan deurgee. En dat ons die seën daarvan kan ervaar om te weet, ons het 'n goeie herder wat sorg. Dankie Here. Amen. Johannes 10, ek gaan van vers 17, 14, nee, van vers 11 of verder lees, tot by vers 17. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. 'n Huurling is geen herder nie, en dit is nie sy eie skape nie. As hy 'n wolf sien kom, los hy die skape en hardloop weg, en die wolf vang die skape en jaag die trop uitmekaar. Hy is 'n huurling en bekommer hom nie oor sy skape nie. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek die Vader ken. En ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Die Vader het my lief, omdat ek my lewe aflê om dit weer op te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit my eie af. Ek het volmag om dit af te lê, en ek het volmag om dit weer op te neem. Dit is die opdrag wat ek van my Vader ontvang het. Nou daar lees ons. Wat is 'n herder? Kalkerrand gemeente is die mense mos nou groot skaapboere. Ek gaan doen huisbesoek by 'n gesinnetjie waar daar 'n seentjie is wat nou net so die jaar voor die skool toe is. Mooi oulike besige knaapie. En ek dog toe nou ek kan hom met die laaitjie aansluit by hierdie gedeelte. Ek vra vir hom wat is 'n herder? En met eens rek sy oë groot en hy weet en hy kyk so op na sy ma, so ma help. En ma sê vir hom, is 'n skaapwagter. O, sê hy, dit is 'n skaapwagter. Ons gebruik 'n woord wat ons dink almal ken, maar weet ook nie altyd saam nie. En toe ek nou vir hom vra, maar wat doen 'n skaapwagter? Sy by die skape oppas. Hoe pas hy dit op? Hy moet keer dat daar nie 'n jakkals kom nie, of dat daar nie diewe kom nie, en hy moet skape versorg dat hulle by die water kom en kos kry.
een oom het my daar vertel, dat sy pa, dis nou jare terug nou al, as hulle so met die skape moet trek van een kant na ander, dan sê hy vir die wagter wat die skape moet aanjaag, trek jou skoene uit, jy moet kaalvoet loop. En as jou voete begin brand op die warm sand, dan moet jy weet die skape kry ook warm, dan moet jy stop, dan wag jy totdat die middag is. Dis 'n wagter wat in voeling is met sy skape. Aan die ander kant, as 'n mens praat van herder en die Here is my herder, ja, dan kom dit. Dink ons op Psalm 23, hierdie wonderlike psalm wat juis hierdie belydenis uitspreek, die Here is my herder, niks ontbreek my nie, die ou vertaling gesê. Weet julle, dis seker my oë die mees geliefde skrifgedeelte in die Bybel. Die meeste mense, wanneer hulle vir my kom vra om iemand te begrawe en hulle wil vir my 'n teks gee wat ek moet gebruik, dan is dit hierdie Psalm 23. En ek het begrip daarvoor, dit sê so baie. Maar hoekom het Jesus hier kom sê, ek is die goeie herder? Hoekom het hy op daai stadium dit kom sê? Wat wil hy daar vir die mense sê van daardie tyd, dat hulle vir iets van hom moet verstaan? En dis 'n baie belangrike ding. In die hoofstuk 9 net voor dit vertel Johannes vir ons van die man wat blind gebore is, wat Jesus gesond maak. En daar is nou 'n hele herrie tussen hom en die kerkraad, die skrifgeleerdes en al hierdie ouens, oor hoe kan hy dit doen en waarom kan hy dit doen en al die goeders. En dan Jesus 'n lang gesprek met hulle oor die lig wat deurbreek en al die goeders. En dan skielik kom hy hierso in vers 1 en hy begin vir hulle sê, dit verseker julle, wie nie by die hek van die skaapkraal gaan nie. Dan praat hy eers oor die hek, hy sê, hy is die ingang en die uit. En dan sê hy, almal wat voor hom gekom het en net kom steel, is diewe en al die weg. En dan kom hy met hierdie woorde en hy sê, ek is die goeie herder. As met so 'n bietjie gaan kyk wat gebeur, hoekom gebeur dit. In vers 26 staan daar, dat Jesus was by die tempel, in die pilaargang van Salomo, en dan sê hy, dit was die fees van die tempelwyding. So daar was 'n fees aan die gang. Daar was dus klomp mense wat gekom het vir hierdie fees. En hierdie tempelwydingfees is juist die aansluitingspunt hoekom Jesus na herder verwys. Want daai tempelwyding was 'n herinnering gewees aan toe die tempel weer opgebou is. Weet in die Ou Testament lees ons die tempel is verwoes, is platgeslaan, niks meer nie. En dan hier in die Nuwe Testament hoor ons die tempel is daar waar Jesus was. Maar tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament het daar iets gebeur. Judas Makkabeer het die nuwe tempel gebou. Hy het hom weer opgerig en hy was weer reg. En hierdie fees was bedoel om dit te herdenk. Maar terselfdertyd daar in die Ou Testament was daar 2 priesters wat so 'n bietjie skirminkels was. Wat ons nou vandag sou sê in kerkkaping wat daar plaasgevind het. Hierdie ouens wou so vir eie gewin die hele ding koop en al die goeders. Daar waarskynlik wat Jesus verwys na hulle as die huurling of die diewe wat kom en steel en al die goed wat hier kom. En in Jesegiel 34 het die Here vir Jesegiel 'n besondere profetiese woord gesê. En toe het hy hom juis gesê, ek gaan hierdie herders wat ek aangestel het oor my volk, gaan ek afvee, gaan ek wegjaag, gaan hulle fyer. Herders, priesters, profete wat die Here aangestel het, wat nie doen wat die Here wil hê nie. Hy sê, ek gaan hulle fyer, ek gaan hulle wegvee. En dan doen hy hierdie ding en hy sê, ek self sal my volk kom lei. Ek sal vir my klein vee 'n herder wees wat hulle kom lei. En in hierdie gedeelte was vir die Israeliete daar in Jesus se tyd baie belangrik. Hulle het hierdie Jesaja of Jesegiel 34 gereeld gelees en mekaar herinner en gewag dat die Here hierdie goeie herder sal stuur om hulle te kom lei hier in hierdie tyd. En nou kan jy onmiddellik dink, toe Jesus weer die klomp ouens sê, ek is die goeie herder. Wow! Toe het hulle opgespring, dit was nou soos 'n elektriese skok wat hulle kry. Wie is jy? Hoe kan jy dit sê? En dan begin Jesus en hy praat daaroor.
Hy kom en hy vertel vir hulle wat die posisie is en wie hy eintlik is. Hy sê, ek ken my skape. Ek lê my lewe af. Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Nou wil ek hê ons moet so 'n oombliekie daaroor dink. Eerstens wil ons sê, joef, dis great, dis baie braaf. Ons lees in 1 Samuel dat Dawid, toe hy daar by Saul kom en vir Goliat moet gaan aanval en Goliat wil vir hom al hierdie gepantserde klere gee en dan sê hy, ek het dit nie nodig nie. Ek kan nie met hulle loop nie. Sê vir hom, ek het ook my skape was, daar 'n leeu gekom en ek het hom afgeskrik. Daar het 'n beer gekom en ek het vir hom weggejaag. Dawid het sy lewe in gevaar gestel om die skape te beskerm. Maar hy het nie sy lewe gegee nie, hy het nie doodgegaan nie. Want wat gebeur as die herder doodgaan? Dan is daar niemand wat die skape kyk nie. Dan gaan die skape verdwaal, verhonger, die leeu gaan hulle vang. Tensy jy die vyand eers kan elimineer. Ons weet mos dit gebeur by ons ook vandag as daar jy hoor van 'n huisbraak, huisroof, dan het hulle eerstens die man in die huis, die pa, geëlimineer, hom geskiet of vasgebind of al die goed. Want dis die ou wat beskerm, ons moet van hom ontslaan raak. As Jesus sê ek lê my lewe af, dan beteken dit maar dan gaan die skape herderloos wees. Maar hy moet eers die vyand kan elimineer. En dis waar die wonder inkom. Hy sê ek lê my lewe af om dit weer op te neem. Dat Jesus die dood kom oorwin en dit opneem, dat hy op sy opstanding, daarom is dit 'n belangrike Sondag vir ons in die opstanding geskiedenis, hy het opgestaan as bewys dat hy oorwin het. Omdat hy geweet het hy kan opstaan, kon hy sy lewe aflê. En baie belangrik dat hy ook sê, niemand neem my lewe van my af nie, ek lê dit self af. Ek het die volmag om dit af te lê. Ek het die volmag om dit weer op te neem. Jesus is nie vermoor nie. Jesus is ook nie tereggestel nie. Hy het self sy lewe afgegee. In Johannes 19 vertel hy vir ons, toe Jesus daar aan die kruis gehang het en gesê het ek is dors, toe het hulle vir hom daai spons met die suurwyn gehou, en toe het hy sy met 'n groot stem uitgeroep, nie 'n ou wat besig is om te sterf nie, maar 'n sterk harde stem uitgeroep, hy sê, dit is volbring. Toe laat sak hy sy kop en hy sterf. Hy gee sy lewe, hy lê sy lewe af vir sy skape. Daarom is hy 'n goeie herder. Hy het vir ons sy lewe afgelê en hy het dit weer opgeneem. Daarom kan ons sê, hy is ook ons herder. Ja, hy vertel hier vir die klomp Jode daar in die tempel. Hy sê, ek het nog ander skape en 'n ander kraal ook. Buiten julle as Israel, wat die uitverkore volk is daar ook ander. En ek gaan hulle ook lei. Hulle sal ook na my luister. En dis ons wat nie Jode is nie. Die herder is nie eksklusief bedoel vir die Jode nie, maar vir ook ander wat hy ook lei. En dan sê hy vir ons 'n belangrike ding. Hy sê, ek ken my skape ken my. En hierdie ken is nie maar net sommer so, ek weet daarom vir jou nie, of ja, ek het soveel volgelinge op my Facebook blad wat my ken en wie ek ken nie. Hierdie ken is iets intiem en besonder. Hy sê, soos ek die Vader ken en die Vader my ken, ken ek vir my skape. Dit beteken dat hy vir ons diep binne-in ken, ons emosies en weet wie ons is. En ons nood sien. En elke skaap persoonlik ken. Aan die ander kant, die skape ken my en hulle luister na my stem. My skape ken my. En dis vir my 'n belangrike vraag waaroor ons moet praat. Ken ons die Here? Ken ons hom deur sy woord? Herken ons sy stem as hy vir ons roep?
Of is ons so besig in hierdie wêreld van ons, met al die nuus en al die goed wat om ons plaasvind, dat ons nie meer weet wat gaan aan nie, dat ons nie meer kan hoor nie. Ken ons die stem van die Here, hoor ons hom. En nog belangriker, kan ons hom volg. Staan ons op en volg hom, as hy ons roep. Of ons sê, nee Here, wag net so 'n bietjie, ek moet eers gou hierdie doen. Nee, ek kan nie nou nie, ek moet nog eers dit doen. Ag nee, ek sal later. Ag, ek is ook nie lus daarvoor nie. Dis seker nie vir my bedoel nie. Skape ken my en volg my. 'n bietjie verder in die gesprek toe wil die Jode vir Jesus met klippe doodgooi, omdat hy sê, hy is die seun van die Vader. Dan sê hy vir hulle, julle ken my nie, want julle is nie van my skape nie. Julle luister nie na my nie. Julle kan dit nie herken nie. Julle sien my hier, julle hoor my praat, maar julle hoor nie die herder se stem nie. En ons wat in die kerk sit, wat sê ons is gelowiges, hoor ons die stem. Ons wat in hierdie troos vashou, die goeie herder, is my herder. Midde in hierdie COVID-pandemie waar ons worstel en bang is en eis vir die derde vlaag wat gaan kom, en hoe gaan ons affekteer? Ons wat dalk sit omdat ons werk verloor het, en nie meer weet watter kant toe nie. Of ons wat siek is, oud is, wat bekommerd is oor ons kinders, kan vashou. Die Here is my herder. Vers 27 sê Jesus iets besonders wat vir ons belangrik is. My skape luister my stem, ek ken hulle en hulle volg my. En dan hierdie woorde, ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. En hoor mooi, volgende sinnetjie, niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Niemand sal hulle uit my hande ruk nie. Die wat die Vader my gegee het, is die belangrikste van almal, en niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Hoor jy daar? As 'n skaap wat agter die goeie herder aanloop, gee hy vir jou die versekering, niemand kan jou uit sy hande uitruk nie. Dit wat Dawid in Psalm 23 gesê het, die Here is my herder. Kom maak Jesus waar. En op grond daarvan kan Paulus later in Romeine 8:31 sê, wat sal ons van al hierdie dinge sê? Dit, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy dan sy seun gestuur om ons te red. Sal hy ons nou los? Ons het 'n herder wat sorg, wat by ons is. En daarmee wil ek vir jou hier afsluit. Ek het hier 'n besondere verwerking, 'n gebed van iemand in die hand van Psalm 23. Dis nie 'n vertaling nie. Dis iemand se woorde, hoe hy dit vir homself verwoord, wat vir my wonderlik is. Ek gaan dit vir jou voorlees, want dit is terselfdertyd ook 'n belydenis. En ek hoop jy kan dit volg saam met my. My hele lewe lank ervaar ek u goedheid en liefde. Ek kom telkens tuis as ek u huis besoek. Ek kan met reg bely dat u vir my sorg. Soos 'n herder met sy skape bring u my by groen weivelde. Ten spyte van somerhitte en son is my dors geles, want u voorsien verkwikking. U bemagtig my met lewenskragte en u lei my op bestemde voetpad sodat u verheerlik kan word. En wanneer ek bedreig word, met myself in die doodskaduwee bevind, vertrou ek op u om nie bang te wees nie. Ek voel veilig in u geborgenheid. My hele lewenservaring getuig van een uitgebreide feesmaal, waar ek soos 'n eregas met hartlikheid oorlaai word. Ek word verkoop
soos met die salwing van olie, ek is vergenoeg. Ek skuil by u so lank as wat ek mag lewe, want u goedheid en u guns versadig my, na die eise van elke volgende dag. Laat die woorde van my mond, die oordenking van my hart, wel behaaglik wees voor u aangesig. O Here, my rots en my verlosser. Daarmee wil ek afsluit en vir jou sê, onthou, die goeie herder loop voor jou uit, om jou pad vir jou gelyk te maak. Die goeie herder loop langs jou, om sy arm om jou te vou. Die goeie herder loop agter jou aan, om die keer dat die duiwel jou van agteraf bykom. Die goeie herder is onder jou. As jy dalk sou val, sal hy jou optel. Die goeie herder, die Vader, Seun en die Heilige Gees, is bokant jou, om jou te seën, van nou af, tot in ewigheid.